Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het jy al ooit 'n blinde persoon gesien wat met 'n gids rondloop? Die persoon vertrou die hond dat die hond dit wat hy sien sal deurgee in 'n sein wat vir hom sal sê wanneer dit tyd is om te loop, te stop of om regs of links te draai. En hy tel daardie seine op deur die leiband vas te hou wat hom met die hond verbind. Hoekom vertrou hy die hond? Omdat die hond oor iets beskik wat hy nie het nie. Sig. Net so is dit ook met God in ons lewens. Die Bybel sê in 2 Korintiërs 5 vers 7: Want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. God het jou môre reeds beplan, al was jy nog nie daar nie. Hy funksioneer buite tyd. So hy word nie beperk deur die dinge waardeur ons beperk word nie. Om egter deur hom gelei te word, moet ons soos wat die blinde aan die gidshond verbind is, aan hom verbind wees. Die lewe is vol vrae. En mense soek antwoorde en leiding op baie plekke. Ons wonder oor groot dinge, soos met wie ons moet trou, watter loopbaan ons moet volg, of die beste manier om ons kinders groot te maak. Wanneer jy nie egter weet wat om te doen nie, sal God jou lei. Hy het jou nie ontwerp om deur die lewe te gaan op jou eie vindingrykheid en krag nie. Jy hoef nie net te hoop dat jy die regte pad sal vind nie. God wil jou op die regte pad lei. En hy sal, wanneer jy aan hom verbind is en jou aan sy leiding oorgee. Soms wonder die blinde dalk by homself, hoekom staan ons so lank stil by hierdie hoek? Dit is omdat daar verkeer aankom en hy teen ongesiene gevaar beskerm word. Net so raak ons soms bekommerd wanneer daar 'n wagperiode is. Ons begin onsself uitstres. Maar God het sy redes hoekom daar soms 'n wagperiode is. Ons moet net leer om te vertrou op sy tydsberekening. Sy planne is altyd die beste vir ons. Here, ek kom vandag na U toe en vra vir U goddelike leiding. Wanneer ek voor keuses te staan kom, verlig asseblief die regte pad en gee my die wysheid om besluite te neem wat U eer. Verwyder enige vrees of verwarring uit my hart en gee my die geduld en moed om U wil vir my lewe te volg. In Jesus naam bid ek dit. Amen.